My naam is Elise Parker en ek gesels oor die eiland Bereidse Suier, my boek wat gaan oor 'n stranddorpie Albatroshoek in die Oeverberg, en dit gaan oor die onreg wat daar gepleeg word teenoor die see en die mense van hierdie dorpie wanneer die dorp vas is in die greep van iemand wat die groot wit haai hokduikbote beheer. En daar kom 'n verskriklike inval op hierdie dorp van, ja, iets wat wonderlik is vir my, orkas, moordwalvisse. Die moordwalvisse verjaag die groot wit haie in die dorp se toerisme begin ineenstort. Wat maak 'n stranddorpie wat skielik afgesny is van die wêreld en waar daar onregte gepleeg word teenoor die bakkewyne, wanneer daar nog steeds dit is wat ons almal die heeltyd teenveg, dit wat die see is en die bronne wat ons moet beskerm, maar aan die orde van die dag natuurlik is 'n romantiese verhaal. En hierdie romantiese verhaal gaan oor Kerzaan wat teruggaan na Albatroshoek om haar broer wat oorlede is, se kind se voog te wees en hoe dit haar lewe as 'n wetenskaplike verander, maar hoe sy ook as 'n wetenskaplike tevore kom om die dorp te red. Aan haar kant en aan haar sy is die pikkewyn kaptein. Dit is die kluisenaar wat op Atlas Eiland woon en besluit het hy gaan nie weer sy hart vir iemand gee nie. En die pad wat hulle twee dan stap, ook met die Here, maar ook met mekaar, om hierdie onreg te beklei en om die sluier voor hulle albei se oë weg te trek. Dis 'n verhaal wat ook gaan met die Christelike tema van as ons ons sig verloor, as ons ons sig verloor en ons kry 'n nuwe sig terug en die ou sig verdwyn om 'n klipchristen te wees, maar om 'n lewende verhouding met die Here te hê. Wat gebeur as daai sluier verdwyn?